Ons gaan afsluit terwyl almal nog instap met Lei 215 vers 1, 2 en 5. Besing die lof van Jesus, o engele bring hom hier. Juig hemel, aarde, roem sy naam, en dien hom, volg hom, loof hom, Christus is die Heer. O na geslag van Israel, gee hem Messias Heer. Herken hom as Immanuel, en soek hom, vind hom, prys hom, Christus is baie welkom by volgende erediens. Het is een voorreg om julle allemaal hier te hee, familie en vrienden van ons wonderlijke finale jaar, baie welkom aan julle. En dan een besonder vir elkeen van julle, Nico, Dylan, Clarice, Marion, baie welkom, mag Heere julle seën in hierdie erediens. Voordat ons begin wil ons denken aan een paar mensen wat door een moeilike tyd gaan. Ons denk vooral aan Tanerita Greiling, wie sy sister hierdie week oorlede is. En ons denk ook natuurlijk aan haar familie en ook hulle vriende. Ons denk dan ook aan oom François Strydom, Annelie Harmse, Hetty Eelers, Daleen Kombrink, Stompie van de Westhuizen, Baby Joubert, Annelien Joubert, Susanne Swanepoel, Niels Lamskagni en ook Annemarie Meintjes. Kom ons sluit die oë en dan bid ons vir hierdie mense. Heere Jesus, dank dat ons in die teenwoordigheid saam kan wees, dat ons in die wonderlijke toekomst kan deel. Maar Heere, hierdie lewe is nie altyd eenvoudig nie. Nee, Heere, ons deel in seer en pijn en leiding en ook soms, soos in hierdie geval, die dood. Heere, dit is nie makkelijk om altyd vorentoe te gaan nie en ons weet nie altyd hoe om hierdie lewe aan te pak nie. Maar ons weet, U is ons God. Sonder U kan ons nergens gaan nie. Sonder U kan ons nie beweeg nie. Maar met U, Here, is enige iets moontlik. Ja, Here, met U aan ons sy, kan ons weer die toekoms insien. Met U aan ons sy, is die leiding, die pijn, die seer en selfs die dood nie vir ons te groot nie. Nie, ons kan nie die lewe aanpak. Want U is ons Here en U is ons God. En daarvoor aanbid ons U. Ons dank U en ons loof U. En ons doen het in U naam alleen. Amen. Geliefdes, ons lied ter voorbereiding vanoggend is lied 553. Ek is bly, ek ken vir Jesus. Kom ons sing dit saam. Ek is bly, ek ken vir Jesus. Ek is bly, ek is seker. Step in.
Here die almagtige sê, julle sal vir my 'n kosbare besitting wees. Ek sal goed wees vir julle, soos iemand goed is vir sy seun of dogter wat vir hom werk. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, kom ons het sing tot eer van die Here. Ons sing uit Psalm 57, die oorwinningslied. Vraag ons koning, ek het my vrou se bril geleen, en nou bly die een glas uitval. net die een oomblik. As sy hier gaan, hou val ek weer. Ek het so met een oog lees, verskoon tog. Skies tog. Broers en sisters, die wet van die Here. Broers en sisters, die woord van God sê, ons het ons leven kwaadwilligheid en jaloesie deurgebring. Ons is haatlik en die bekaar gehaat. Godse wet eis liefde van ons. Hoor ons om Jesus die wet vir ons op in Matteus 22 vers 35 tot 40. En een van hulle, een wetgeleerde, het om met 'n vraag probeer vasttrek. Meneer vraai, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Heer jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dis die grootste en die eerste gebod en die tweede wat hiermee gelyk staan. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet
en die profete saamgevat. Ons het bewust geword van hoe kwaadwillig en hatelijk ons levens is. Laat ons ons skuld bely. Kom ons sing saam, lied 493 vers 1, 2 en 4. Sisters, nou dat ons dier ons sang, ons kwaadwilligheid in God en ons naaste bely het, verseker die Heere ons van sy genade. In Psalm 103 lees ons, hy sal ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie. Vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie, want so groot is as die afstand tussen die hemel en die aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. Laat ons nou ons geloof in die liefdevolle God bely deur te sing lied 292. Geliefdes, terwijl wij ons net so sit, kom ons nader ons Here en ons Verlosser en dan bid ons saam. Kom, sluit die oë.
Heere Jesus, dankie vir so 'n dag, so 'n opwindende dag, so 'n goeie dag. Ja Heere, terwyl ons hier saam is, kom ons in dank en lofprysing en eer en ons jubel U naam. Want Heere, vandag het ons vier wonderlike kinders, jong mense, wat besluit om voor ons as die gemeenskap van gelowiges hier hulle geloof te bely. Om te sê dat hulle glo. Nie net te glo uit gewoontheid nie, nee Here, maar om regtig te glo. Te glo omdat hulle oortuig is van die boodskap. Omdat hulle oortuig is van dit wat U kom bring het. So Here, dit is 'n wonderlike geleentheid. En Here, dit is net moontlik deur U leiding en U gees, Here, en U onderskeiding. Here, daarvoor is ons dankbaar. Maar Here, vanoggend wil ons U vra vir almal van ons wat hier saam is, dat U ons kalmte van gees sal gee. Dat U Heilige Gees hier om ons sal wees, in ons sal wees en by ons sal wees, sodat ons, Here, vanoggend U woord kan hoor. Here, dat U woord sal spreek en Here, dat ons uiteindelik 'n boodskap van U af sal ontvang. Here Jesus, ons weet dit is nie maklik om altyd te glo nie. En soms is ons geloof sterk, maar Here, soms is ons geloof baie broos. Maar U het ons nog nooit alleen gelaat nie. En daarvoor, Here, is ons dankbaar. Daarvoor, Here, aanbid ons U. Daarvoor, Here, is U vir ons 'n God. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Christus, ons skrifgedeelte vir oggend kom uit Matteus 14. Ons lees daarvan af vers 22 tot 33. Dis Matteus 14 vanaf vers 22 tot 33. Die teksgedeelte lees dan soos volg. Net daarna het Jesus sy disippels in die skei laat klim om so lank voor hom uit te vaar na die oorkant toe terwyl hy nog eers die mense huis toe laat gaan. Nadat hy die mense weggestuur het, het hy alleen na die berg toe gegaan om te bid. Toe dit aand word, was hy daar alleen. Die skei was alreeds 'n paar kilometer van die kus af en is deur die golwe geteister, want die wind was van voor. Met dagbreek, die volgende môre, het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom. Toe sy disippels hom sien op die see loop, het hulle groot geskrik en gesê, "Dis 'n spook." Van angs het hulle hart begin skreeu. Maar Jesus het dadelik met hulle gepraat en gesê, "Wees gerus. Dit is ek. Moenie bang wees nie." Toe sê Petrus vir hom, "Here, as dit regtig U is, beveel my om op die water na U toe te kom." "Kom," sê hy. Petrus het uit die skei geklim, op die water begin loop en naby Jesus gekom. Maar toe Petrus sien hoe sterk die wind is, het hy begin bang word en begin sink en uitgeroep, "Here, red my." Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek, hom gegryp en vir hom gesê, "Klein gelowige, waarom het jy begin twyfel?" Hulle het toe in die skei geklim en die wind het gaan lê. Die manne in die skei het voor Jesus gekniel en gesê, "U is waarlik die seun van God." Tot sover ons skriflesing vir oggend. 'N Mens lewe nie net van brood alleen nie,
maar van elke woord wat in die mond van God komt. Wat een groot dag, wat een wonderlijke dag, wat een voorrecht om zo'n dag met elkaar te deel. Het is een dag van geloof, een dag van erkenning, een dag van vertrouwen. En dit is ook waar ons vanochtend praat. Ons praat vanochtend ten diepste oor dit wat ons allemaal hier deel. Ons deel vanochtend met elkaar die waarde van ons geloof. Hoe kom ons kies om te gloeien? Hoe kom ons elkeen bereid is om hier voor te staan en die geloofsbelijdenis saam te herken? Geliefdes, geloof is niet eenvoudig nie. Nie een van ons wat hier is kan sê dat geloof net maan, skyn en rose is nie. Daar mag dalk die belofte al in jou leven gewees het. Ja, so'n belofte wat sê, as jy maar net glo, dan sal alles regkom. Alles sal in plek val. Alles is net reg wanneer jy glo. Maar geliefdes, ons allemaal kan erken, dat het is nie so eenvoudig nie. Die lewe word nie eenvoudig die oomblik wanneer ons tot geloof kom nie. En het word eindelijk al hoe moeiliker. Maar geloof is belangrijk. En het is belangrijk om te verstaan hoe ons geloof wil uitleef. Want wanneer ons begin praat oor geloof, dan moet ons weet waaroor ons praat. Geloof, my lieve broers en sisters, is meer as net 'n erkenning. Meer as net woorde. Dit is hoe jy leef. En daarmee gaan ek vanoggend vir ons 'n verhaal vertel. 'N verhaal om dalk net hierdie te verwoord. 'N ware verhaal. En het gaan oor 'n man met die naam Charles Blondin. 'N Charles Blondin was een man wat geweet het wat het is om te glo. Julle kan hom hier sien op die bord. Hy het op 14 September 1860 die eerste persoon geword wat oor die Niagara Falls in Amerika oor 11.000 voet, 1/4 mijl, 'n tou getrek het en bo oor die tou geloop het. Hy was sekerlik die bekendste touloper wat tot vandag toe bestaan. Daar het duisende mense na hom toe getrek om te kyk hoe hy op hierdie tou oor hierdie waterval loop. Hy het elke keer sy lewe gewaag om dit te doen. Maar hy het so goed geword daarin. So fantastisch goed, dat hy naderhand begin het om op 'n fiets hierdie tou oor te gaan. Hy het naderhand oorgegaan met verskeie voorwerpe soos 'n sak op sy rug. Hy het naderhand oorgegaan met 'n kruiwa wat hy stoot. Mense het geoe en geaas soos wat hy daar dit doen. Almal was in verwondering en het gesê, "Sjoe, hierdie is wonderlik." Op een oomblik vat Charles Blondin 'n geleentheid. Hy staan voor die skare en sê vir hulle, "Glo julle dat ek 'n mens oor hierdie tou van die Niagara Falls kan vat? Glo julle dat ek 'n persoon met 'n kruiwa hier oor hierdie waterval kan neem?" Almal skree met een stem, "Ja, verseker! Ons glo in jou, ons weet wat dat jy dit kan doen, jy het al so baie gedoen, ons glo dat jy dit kan doen." Daarna vra Charles Blondin vir hulle vraag. Hy sê, "Wie van julle is bereid om saam met my op die kruiwa te gaan? Is daar een van julle wat bereid is om oor hierdie waterval saam met my te kom?" En soos wat die verhaal sou gaan, daardie dag het almal daar weggestap. En nie een persoon het gewaag om dit te doen nie.
Allemaal het gesê hulle glo. Allemaal het erken, ja, Charles Blondin kan dit doen. Maar niemand was bereid om te waag, om het rechtig te doen. En so die rede hoekom ons verhaal vanochtend gelees het. Het treffende verhaal van Petrus en Jesus Christus. Het begin met Jesus wat uiteindelijk die disciples toelaat om vooruit te gaan. Hulle gaan op een skuit uit in die middel van die see. Ons lees in die tekst dat daar is eindelijk een storm wat aan die gang is, terwijl hulle in die see is. Die volgende morgen is daar diezelfde storm steeds aan die gang, maar hulle sien iets skrikwekkend raak. Hulle sien iets wat lyk soos 'n spook. Hulle skrik en hulle is so verskrik dat hulle kan nie amper beweeg nie. Maar dan sê Jesus met 'n rustige stem, dit is ek. Ja, dit is ek. Moenie bang wees nie. En dan kom Petrus die gelowige. Petrus die gelowige sê vir Jesus, as dit regtig u is, as dit regtig u is, sê vir my om uit die skuit uit te klim en ek sal dit doen. Jesus, sonder om te huiwer, sê vir Petrus, kom. En Petrus klim uit. Petrus stap saam met Jesus op die see, totdat hy naby aan hom gekom het. Toe hy naby aan hom kom, kyk hy rondom hom. Hy sien die wind wat waai en die storm wat rondom hom aangaan en hy sink. Nou ek wil hê ons met een ding hier saam verstaan. Ek wil hê ons moet verstaan hoe wonderlik hierdie gebeurtenis is. Nou die eerste skyfje wat julle gesien het, sou julle gesien het, dit was 'n kalm see gewees. Oom Johan sal vir my so 'n paar skyfjes net vinnig teruggaan. Toe ek aan hierdie verhaal gedink het, was dit typies die see gewees wat ek in gedagte gehad het. Typies die see as rustig, iets om op te kan loop. Een rustige plek waar Jesus vir hulle vra om te glo. Maar nee, so om nog 'n skyfie kan aangaan hier. Hierdie is meer die see wat Jesus hulle opgevind het. 'N stormsee. 'N woessee, 'n see met wind wat waai en golwe wat oor hulle gaan. Nou wil hy ons moet mooi verstaan wat hier gebeur. Petrus kies om te glo, nie net dat hy op die water kan loop nie. Nie net dat hy naby aan Jesus kan kom nie. Nie is soveel meer. Hy glo in Jesus deur om sy lewe te waag. Wanneer Petrus uit daardie skuit uit klim, is daar geen hoop vir sy lewe nie. Hy is in die middel van 'n storm, in die middel van die see. As Petrus daaruit klim en dit werk nie, is hy verseker dood. Is hy verseker dood. Toch maak hy 'n keuse. Hy vat 'n kans. Hy doen wat die mense vir Charles Blondin nie kon doen nie. Hy waag. Hy waag om uit die skuit uit te klim. Op die stormsee te loop. Om het mis te kyk en verby te kyk en net Jesus in die oë te hê. Hy kyk Jesus stiptelik in die oë. Dit is soos wat Paulus skryf, as Paulus vir ons sê in
As Paulus hier vir Hebreërs in Hebreërs 12 vir ons sê, hy sê in vers 1 en 2, terwyl ons dan nou 'n groot skare geloofgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook ons sonde wat ons so maklik verskrik. Laat ons die wedloop wat ons voortlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Jesus, die begin en die volleinder van die geloof. Geliefdes, Petrus het sy oog gevestig gehou op die begin en die volleinder van die geloof. Hy het totaal en al op Jesus vertrou. Petrus was die verwoording van sterk geloof. Van sterk geloof. Hy het gekies om uit te klim. Gekies om selfs sy lewe te waag, om te sê, ek glo in Jesus Christus. Maar dan kom hy naby aan Jesus, en dan sink hy. En dan sink hy. Hierdie sterk geloof het maar in 'n oomblik, in 'n oogknip, nadat hy sy hele lewe gewaag het, verander in twyfel. Hierdie kosbare geloof het verander in twyfel. En dit leer ons volgend een ding. Een ding wat ek graag wil hê julle vier asseblief ook saam met julle moet vat. Ons geloof is sterk. En volgend mag julle vasglo en ons Here Jesus Christus. En geloof is wonderlik, maar geloof kan ook broos wees. Geloof kan so maklik broos wees. Twyfel kan so maklik in ons lewens inkom. Dit kan ons insluk en ons kan sink, soos Petrus gesink het. Maar wanneer dit gebeur, wanneer dit gebeur, weet een ding, toe Petrus gesink het, selfs te midde van sy twyfel, was Jesus die eerste een, wat sy hand uitgestrek het. Was Jesus die eerste een, wat vir die eerste keer sy hand uitsteek, en Petrus uit die water uitred. In ons geloof is Jesus by ons, maar selfs wanneer ons twyfel, is sy hand die eerste een wat uitgestrek staan, om ons uit die skeidheid te help. Dit is die God wat ons dien. Dit is die wonderlike verlosser wat ons aanbid. 'N God wat aan ons vashou, selfs wanneer ons opgee. 'N God wat steeds by ons is, selfs wanneer ons dink, ons verlore is. En ons God, Jesus Christus, is nie ver weg van die storms in ons lewens nie. Nie, hy loop bo oor hierdie storms. Hy is in hierdie storm. En hy vra vir ons om te waag om te glo, dat hy in beheer is. Wanneer Jesus vir Paulus, ag Petrus, op die skei terugtel, dan word hierdie stormsee stil. Dit word stil en rustig. Dit is die werking van Jesus Christus. Die werking van Jesus Christus is dat as ons waag om te glo, en selfs al twyfel ons soms, maar as ons sy hand vat, dan maak hy ons storm stil. Dan maak hy ons storm stil, want hy is by ons. Nou julle vier gaan julle lewe ingaan volgend. En julle toekoms lê voor julle uit. En julle gaan glo. Julle gaan so sterk glo soos Petrus wanneer julle in hierdie wêreld ingaan. Julle gaan die storms van die lewe aanpak.
maar jullie gaan soms twijfel. Jullie gaan soms sink. Maar die Heere sal jullie elke keer optel. Elke keer is Jesus weer daar om jou op te tel. En hij zal jou storm stil maak. En so vir ons, geliefdes, wat hier samen is een geloofsgemeenskap en die waarheid van Jesus Christus deel, weet ons dat ons elkeen het een storm wat ons moet aanpak. Ons weet dat die lewe is uitdagend. Jesus vraag van jou vanoggend om te waag om uit die skuit uit te klim, om te waag om te glo, om te waag om op die stormsee te loop en nabe aan hom te wees. Want wanneer ons nabe aan Jesus is, wanneer ons nabe aan hom loop en ons stink en ons sink, en ons sink in die see in, dan is hy daar om ons op te tel. So mag jylle vanoggend sterk geloof hê, maar mag jylle bewus wees hoe broos hierdie geloof ook kan wees. En weet dat jou geloof uiteindelik deur Jesus bepaal word. Dat hy uiteindelik jou optel wanneer jy sink. En dat hy jou storm sal stil maak. Hier is 'n wonderlike geleentheid. En dankie dat elkeen van julle hier is om in dit te deel. Maar wees vanoggend ook herinner van jou eie geloofsbelydenis. Wees vanoggend herinner van daardie dag toe jy ook gewaag het om uit te klim. En dink terug aan al die kere toe jou geloof ook broos was. En vra jouself af, wie anders as Jesus Christus is die Seun van God? Wanneer ons in ons lewens terugkyk, en ons dink aan al die kere toe ons lewens en ons geloof sterk, maar ook broos was, het Jesus ons nie een oomblik verlaat nie. Waarlik, Jesus Christus is die Seun van God. Amen. Kom ons bid saam. Heere Jesus Christus, dankie vir die voorreg wat ons het om na U te kan kom. Dat ons naby aan U kan leef en Heere, dat ons in ons sterk geloof bo oor ons storms kan loop. Heere Jesus, ons weet die storms in ons lewens wil ons laat sink, maar hier vandag klim ons uit die skuit uit. Ons klim uit om te glo. Ons klim uit deur om te weet, ons sal hierdie lewe aanpak. Want U is ons God. So Here, ons aanbid U vanoggend. Ons loof U en ons prys U. En ons is dankbaar vir alles wat U doen. En Here, daar waar ons twyfel, wil ons vir U vra om ons te lei. Daar waar ons geloof broos mag wees, tel ons op. Tel ons uit. Maak ons storm stil. Here, ons aanbid U, want U is ons God, maar meer is alles, omdat U so naby aan ons is. Daarvoor, Here, is ons oneindig dankbaar. Daarvoor, Here, kan ons nie genoeg U loof en prys nie. Stap met ons op pad, Here. Stap met ons op pad in hierdie lewe en stap met ons finale jaar vanoggend ook op pad. Dat ons sal weet, ons hierdie lewe nooit alleen aanpak nie. Ons storms nooit alleen voor ons is nie. Maar dat U altyd daar is. Ons bid dit alles in U wonderlike en heilige naam alleen. Amen.
Geliefdes, ons het vanoggend die wonderlijke geleentheid om ons finale jaar hier voor ons te zien, waar hulle hulle geloof gaan belei. Finale jaar zijn gevra dat julle asseblief hier voor bij mij sal kom staan. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, God het die wereld so lief gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het, sodat die wie in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Toe ons as kinders gedoop is, het die Here sy hand uitgesteek en gesê, ek kies jou. Ek sal vir jou 'n vader wees en jy vir my 'n kind. So het julle ouers julle groot gemaak. Om te glo in God. En so is dit die waarde van die doop. Dat ons ouers ons op so 'n wyse groot maak. Dat ons die geloof ontdek. Maar geloof hier nie net vanuit gewoonte nie. Nie net omdat ander mense sê ek moet glo nie. Nie net omdat my ouers glo nie. Nee, maar omdat ek vanoggend 'n keuse maak om te glo. Om te sê Jesus Christus is my verlosser, my Here en my God. Hierdie verwonderende ding is hoekom ons allemaal hier saam is. Daarom het ons die vrymoedigheid om te weet, Jesus Christus is by ons. Dat wanneer ons tot geloof kom, in ons drie enige God, ons besef, dat hierdie God, is nie ver nie, maar nabij. So vanoggend het julle elkeen die geleentheid, om 'n keuse te maak, en om uit die skeid uit te klim, soos Petrus gewaag het. Volgend is die uitdaging om soos Petrus te wees, te sê, ek kies om te glo, ek kies om uit te klim, om 'n tree te neem, selfs al is daar storm rondom my. En vir julle om dit te doen, is daar een paar vrae wat julle op eerlik en vir God moet antwoord. Ek gaan begin deur om vir Dylan Cornelius die vraag te vra. Dylan, bely jy vir God en sy gemeente dat jy glo in die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, soos die woord van God ons leer, en dit in die belydenis skrifte belig word. Dylan Cornelius, wat is hierop jou antwoord? Dylan, as 'n teken van jou geloof, mag jy nou die geleentheid neem, om soos Jesus waar hy sê, ons nie ons lig kan wegsteek nie, jy nou jou lig kan aansteek. Vat dan nou die geleentheid, om die aansteker te vat en die kers aan te steek. Dylan, nou dat jy jou geloof in God bely het, beloof jy om gehoorsaam te lewe aan die evangelie soos die kerk, sodat soos dit in die kerk geleer word. Beloof jy ook om diensbaar te wees in die liggaam van Christus en so mee te werk aan die groei van die koninkryk van God. Dylan, wat is hier op jou antwoord? Baie dankie. Nicolaas, bely jy voor God en sy gemeente dat jy glo in die drie enige God, Vader, Seun,
en Heilige Gees. Soos die woord van God ons leer, dat in ons belijdenisskrifte belig word. Nico, wat is hierop jouw antwoord? Nico, omdat jy glo, daar lig in jou leven gekom. Jesus Christus is die lig van jou leven. En het teken daarvan, gebruik dan die aansteker en steek vir ons die kers aan. Nou dat jy jou geloof in God bely het, beloof jy om gehoorzaam te leven aan die evangelie, soos die kerk ons geleer het. Beloof jy ook om dienstbaar te wees in die lichaam van Christus, en so mee te werk aan die groei van die koninkryk van God. Wat is hierop jou antwoord? Mardion, mynkies, bely jy voor God en sy gemeente, dat jy glo in die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, soos die woord van God ons leer en dit in ons belijdenisskrifte belig word. Mardion, wat is hierop jou antwoord? Mardion, wanneer alles donker om ons is, is Jesus vir ons die lig wat aangaan, dat elke hoekie en elke draai wat daar in daar die vertrek is, word belig deur God. As 'n teken van daardie lig, vat die aansteker en steek jou kers aan. Mardion, nou dat jy jou geloof in God bely het, beloof jy om gehoorzaam te leven aan die evangelie, soos het in die kerk geleer word. Beloof jy ook om dienstbaar te wees in die lichaam van Christus, en so mee te werk aan die groei van die koninkryk van God. Mardion, wat is hierop jou antwoord? Dankie. Clarice Rood, bely jy voor God en sy gemeente dat jy glo in die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Soos die woord van God ons leer en dit in ons belijdenisskrifte belig word. Clarice, wat is hierop jou antwoord? Clarice, hierdie wêreld is vol donkerte. Ons kan die lig van die wêreld wees, deur ons geloof, as 'n teken daarvan, as 'n teken van ons geloof, vat dan die aansteker, en steek die kers vir ons aan. Nou dat jy jou geloof in God bely het, beloof jy om gehoorsaam te lewe aan die evangelie, soos het in die kerk geleer word. Beloof jy ook om dienstbaar te wees in die lichaam van Christus en so mee te werk aan die groei van die koninkryk van God. Clarice, wat is hierop jou antwoord? Julle het hier voor God julle geloof bely en het is een voorreg om dit te kan doen. Geliefdes, terwyl ons so sit en julle hier voor my is, gaan ek vra dat ons net vir 'n oomblik die oë sal sluit, waarna ons allemaal sal staan, en soos een stem, die geloofsbelydenis sal doen. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here Jesus, hier voor ons lidmate, vier wonderlike lidmate wat ons tot hierdie kerk gevind het, wil ons vir u vra om by hulle te wees, om hulle te lei en om hulle krag te gee. Dat hier, Here, waar hulle die lewe moet ingaan, dat hulle dit nooit alleen sal doen nie, maar altyd in u teenwoordigheid. Here Jesus, dankie vir die geloof,
Dank je dat ons kan gloeien, dat ons het kan belei, en dat ons die eeuwige lewe daardoor kan vinden. Ons aanbid U, en ons loof U, en ons doen het in U naam alleen. Amen. Kom ons staan, en dan belei ons ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat opgestaan, weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Terwijl ons so staan, gaan ek vra dat die nieuwe lidmaat asseblief sal omdraai en ons vir hulle die seënbede sal toesing. Ons sing lied 268. Geliefdes, met ons wonderlijke finale jaar voor ons, ons nieuwe lidmate, gaan ons hier uitgaan met een lied in ons hart en met dankbaarheid voor God, met een sendingslied, een lied wat vra dat ons een lig in hierdie wereld moet wees, dat elkeen van ons kans moet waag om die storms in te gaan. Ons sing saam lied 488, daarvan strofe 1, 2, 4 en 5. Helder skyn die lig vir die nasies, 'n helder grans om die mense te verlig.
door die hele wereld kan zien, U is die lig. Mag U lig, Heer, deur ons skyn. Kom ons sing dit saam. Liefdes van ons Here Jesus Christus, die Here sal julle seën en julle beskerm, die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees, die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen van julle vrede gee.